Jy moet maar ietsie eet dan. Waar sit hy nou? SW Cloete kon nie ophou fluit nadat hy sy fluitjie ingesluk het nie. Ma se plan was dat hy die fluitjie met iets moes afsluk. Ek sê jy moet maar ietsie eet. Jy moet 'n broodjie eet. Ek moet 'n broodjie. Dis nog nie. Waar sit hy nou?